Voel dit dalk vir jou of jy totaal deur jou omstandighede oorweldig word? Asof alles net te veel is. Jy nie weet hoe om dit te hanteer nie. Voel dit dalk vir jou of jy wil wegvlug van alles en van almal af, want niks of niemand jou in die hande kan kry nie, en jy net vir 'n oomblik rus en vrede en kalmte kan ervaar. Psalm 46 vers 2 wil juis aan ons so 'n toevlug bekendstel. Dit sê, God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudhede is hy in 'n hoë mate beproef. Vriende, dit is beter om by die Here te skuil as om op mense te vertrou. Dit is beter dat jy en ek ons toevlug na die Here toe neem as wat ons staat maak op ons eie mensgemaakte planne, waar ons steun op ons eie krag en op ons eie insig. Wanneer ons die Here vertrou, sal ons merk dat hy aan ons bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat ons nie weet nie, maar dan moet ons ons toevlug na hom toe neem. Wanneer die sorges van die lewe te veel word, is dit vir ons so gerusstellend om te weet dat God vir ons 'n toevlug is, dat hy aan ons sekuriteit bied en die geborgenheid bied wat ons nodig het in 'n deurmekaar onderste bo agterste voor wêreld, wanneer dit voel asof niks ooit wil reg uitwerk nie. Sommer so uit die hart, uit die mond uit. Dit is nie net ons belydenis dat ons God kan vertrou nie. Dit is ook ons belewenis dat dit beter is om by die Here te skuil as om op enige iets of iemand te vertrou. Vrede vir jou.